glamorous soos wat dit lyk nie, nê. Maar werk hard en wees jouself en ek seker jy sal suksesvol. Nou gaan draai ons vir die sterkste girls in booster. HTS Drostdy se 480 kg dogter Toutrek span neem volgende week deel aan die Tug of War World Championship in Nederland. En ons het gaan kyk presies hoe hard hulle voorberei, plus hulle vertel vir ons meer oor toutrekkery as 'n sport. Kijkers, ons is HTS Drostdy, so onder 19 dogters Toutrek span. So, Drostdy was 'n seenskool vir alle jare en nou gaan ons dames vir Drostdy en Suid-Afrika teenwoordig in Nederland. My dogterspan het hierdie jaar by die SA kampioenskappe deelgeneem, junior kampioenskappe, en hulle het deurgedring om Suid-Afrika te verteenwoordig by in Holten, Nederland. Drostdy was nog altyd goed in Toutrek, het meeste van die tyd altyd eerste gekom. Familielede was ook in Drostdy, het self Toutrek gedoen. So dit is maar net in ons bloed om Toutrek vir Drostdy te doen. Dit het begin gewoonlik as 'n boeresport tussen mekaar, tussen die plase en swaarheid. So dit het eintlik bekend geraak deur die weermag, het in die verskillende instansies die mekaar Toutrek gedoen. En so dit het grootte geraak in Suid-Afrika. Hierdie jaar was ons grootste kompetisie in skole Toutrek, definitief Melkbosstrand. Hulle het heel jaar, as ons in die ander kompetisies deelgeneem het, dan was hulle afstaande bijvoorbeeld sterker as ons sin, en dan, as jy afstaande sterker siek, dan het jy nie die trek nie. So, hulle het ons daar gou gegee, by die afstaande, en dan elke keer het ons aan het geoefen, hulle was heel tyd net hulle, wat ons grootste kompetisie was, maar aan die einde het ons toe, dit gewen. Die leerders oefen baie hard. As hulle nie self besig is met die tou werk nie, dan is hulle besig om te oefen om harder te word, gewig af te skit. Daai spanning voor 'n groot byeenkoms, as jy geweeg gaan word, gaan jy lig gewig lig genoeg wees. Ons moet almal saam as 480 weeg, so ons almal te sekere gewig hoeveel ons moet weeg. En is baie moeilik om sê nou maar 4 kg in 'n week te kan verloor. So om swart sakke te dra, help ons om gewig te verloor, om soos te draag en vinniger te sweet en goed soos dit. Dit is nie lekker nie en het voel ons begin uitpas, maar vir ons sport doen ons dit. Natuurlik nou voel hulle vir die wêreldkampioenskappe, en die groot uitdaging is daar om teen lande soos Taiwan en so voort te Dit gaan deelneem is baie groot. Die grootste kompetisie gaan 'n skool van China wees, want hulle oefen verskriklik hard. Al in al die jare doen hulle al baie goed en jy kan video's gaan kyk op YouTube. Hulle is regtig verskriklik sterk en hulle oefen 7 dae per week. Tans oefen ons 4 keer 'n week vir 2 ure lank en ons begin met tire flips en dan verder is net touwerk. En dan Die drie van ons wat onder 23 is, oefen in die aande ook vir nog 2 ure. Ons behoort reg te wees, so wild. Dit is moeilik om 'n nasionale toutrekker te wees en dan goed te doen in akademie ook. As ons begin met eksamens, werk ek hulle oefening presies uit. Laat ons nie te lank oefen deel van die dag, so dat ons nog seers tyd het om te leer. Maar die eerste kwartaal is gewoonlik ons harde oefening, want dis 8 weke is die eerste kwartaal. So ons oefen elke dag en dis daarom net kwartaaltoetse, so hulle kan dit dan nog opvang en na weke is dit die kompetisie en na dit en sommer na moet hulle maar leer en so. Ja, hulle is daarom goed, hulle is kliks vertrouwe, ja. Al die posisies van Toutrek, ons is 8 trekkers op die tou, van 1 tot by 8 wat die anker is. Kyk, die anker is die een wat die span, of ons praat van die anker dra die span. Sy hou die tou styf en sy hou basies die hele span in die lug. En dan nommer 6 is die een wat hoogte gee. As ek nou moet wys van nommer 1 af, loop die tou reguit en dan by 7 sal hy sak. So nommer 6 moet ook bietjie hoogte gee sodat die tou nie te laag is agter nie, want dit kan ook veroorsaak as die tou te vinnig kom. Dat allemaal achterval. Dit maak jou hande nog op baie seer, maar na rukkie rok jou hande gewoon nou aan, so dan sit jy nie so erg nie. Die boete het lemme, wat elke nou en dan skerp gemaak word. Dit vergemaklik net dat ons nie gly as ons intrap en dan hou ons steady op die tou. So jy trek in een kant, jy trek in twee keer, een kant, die kant en die kant, en dan kyk jy wie wen, jy kan ook gelyk opgaan en dan gaan jy in die finale weet en die persoon trek hoe jy nou gewen het of verloor het nou.
touwtrek is regtig 'n kopsport. Dit is als in jou uithou vermoë want trekker raak lank, dit raak 2 minute na 5 minute te lank. Dit is als in jou kop waar jy vir jou sê, okay, jy moet nou sterk bly. Ek is vol moed en vol vertroue dat hulle uitstekend gaan vaar en dat ons nog 'n wêreldkampioen span hierdie jaar gaan hê. Nog 'n unieke sport waar jy met harde werk vir jou 'n World Champion title kan loslaan. Weet jy